Wat nou? En ek wil u nou terugneem na die jaar 2006. Wie wil vir my sê, wat was die thema? Hierdie jaar was ons thema gewees, skep moed, sê die Here. Ah, wat die sister daarachter. Sy wys met haar vinger, wys jy vir my vinger, sister? Nee, ek wys, daar is 2006. O, goed, ja, daar is het op die bord. 2 Korintiërs 5 vers 14, die liefde van Christus dring ons. En ek wil graag met daar die woord afsluit. Dis ook om ek nou nie my Bybel in my hand het nie, ek het nie nodig om het veel in die Bybel te lees, daar is het op die Bibel, die liefde van Christus dring ons. Hier is in hierdie naweek, terwyl ons hier saam verkeer het, is daar sending, beloftes gemaakt. Daar is ons het ons toegewy om sekere dinge te doen, om te bid vir die sending, vir die taak van die kerk, om te gee, finansieel by te dra en om betrokke te raak en betrokke te wees in die sending, aksie van die kerk. En ek wil hê jy moet altyd hier aan herinner word. Wanneer jy daar die geld in die koevertjie sit vir die sending om te bring na die kerk toe, of wanneer jy daar in jou binnenkamer op jou knie gaan om te bid vir die sendelinge en te bid vir die uitreiking na die verskillende lande en verskillende mense toe, wanneer jy daar bid vir die leraar en vir sy kerkraad van die gemeente hier in Eden, wanneer jy bid vir die sendingkommissie en vir hulle werksaamheid, wanneer jy bid vir die seminarium en wat daar moet gebeur en wat daar gedoen word deur toegewyde personeel, dan wil ek hê jy moet onthou dat ek doen wat ek doen omdat die liefde van Christus dring my. Die apostel Paulus skryf aan die Romeine in Romeine 5 en hy sê die hoop beskaam nie, omdat die liefde van God in ons harte uitgestort is deur die Heilige Gees wat in ons gegee is. En dit is die Heilige Gees, my broeder en sister, wat een my versterk. Die Here Jesus het gesê, en ons het daarna geluister, ons het daaroor gepraat, julle sal krag ontvang, wanneer die Heilige Gees oor julle kom, en julle sal my getuies wees. So my boodskap vanavond vir u, om hierdie naweek mee af te sluit, is dit, dat die liefde van God, wat in ons harte uitgestort is, die drijfveer moet wees vir elke handeling, vir elke aksie, vir elke woord wat ons spreek oor die sending, vir elke gebed wat ons bid vir die sending, dit moet gedryf wees deur die liefde van Christus. Die liefde van Christus in ons. Nou daar is 'n paar praktiese dinge wat ons moet doen, wat ek dink belangrijk is. En ek het so sê, die eerste ding wat ons moet doen, vriende, as een gemeente, as gelovig is, ons moet ons verootmoedig voor die Here. Ons moet erken dat in eie kracht kan ons hierdie taak doen aanpak. Toe die Here vir Jesaja roep, ons lees daar in Jesaja 6, toe die Here vir Jesaja roep, om as een profeet op te tree, en Jesaja sê, ek het een gesig gesien, en ek het die Here gesien, en die heerlijkheid van die Here in die tempel, en Jesaja se reaksie was, wee my, want ek is een man onrein van lippe, en ek woon onder een volk wat onrein van lippe is. Ons moet onsself verootmoedig, vriende, en ons moet bid, dat God ons sal reinig van elke onreinheid, wat in ons levens of in ons harte skuil, so dat ons een suiwer kanaal kan wees, waar die Here kan werk. Ons moet ons verootmoedig. Die tweede ding wat belangrijk is, wat ek dink ons moet doen, is ons moet bid. Die woord van die Here sê, die gebed van die gelowige het groot krag. Ons moet bid, vriende, die gemeente moet op ons knie gaan en ons moet bid vir die lewende God. Ons moet bid dat die Here deur sy gees sal werk en dat die magte van die duisternis teruggedryf sal word. Dat die lig sal versprei
Ons gebed moet wees soos wat die Heere Jezus ons geleer het om te bid. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied, soos dit in die hemel is, dat het ook so op die aarde sal wees. Dat die koninkryk van God uitgebou sal word. Ons gebed moet wees, Heere, bewaar ons van die bose. Ons moet bid vir daar die sendelinge, daar die manne en vrouwe wat hier voor kom staan het en vir ons kom getuig het van die werk wat hulle doen, en vele ander waarvan ons bewus is, en andere wat in julle blaadjie is vir hierdie naweek, waar die kerk intiem betrokke is by die arbeid, by die liefdesdiens wat daar die gelowiges doen, manne en vrouwe wat hulle lewens daaraan toewy om die evangelie van Jesus Christus uit te dra aan een verlore gaande wereld. Ons moet op ons knieën wees, vriende, en ons moet vir hulle bid sonder ophou. Hulle word aangeval deur die magte van die bose waar hulle werk. Hulle word teëgestaan. Hulle verdien stryd daar waar hulle is. En ons moet op ons knieën wees om gedurig weer vir hulle in te tree by God en te bid dat die Here hulle sal versterk, dat die Here hulle sal bemoedig, dat die Here vir hulle die oorwinning sal gee, dat hy vir hulle een tastbare vrug op hulle arbeid sal gee, sodat hulle nie moedeloos raak nie, maar dat hulle weet dat God is met hulle. En dit is wat ons belofte is wat die Here vir ons gegee het hierdie naweek. Skep moed en werk, want ek, die almagtige God, is met julle. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? So ons moet bid. Maar ons moet ook stry, broer en suster. Die Petrus sê vir ons, die duivel, ons vyand gaan rond soos 'n brullende leeu, en hy soek wie hy kan verslind. En dan sê die apostel, hom moet julle teëstaan. Ons moet bewustelik die werke van die bose teëstaan. Ons moet het so doen, dat het sigbaar is. Hom moet julle teëstaan. Stry die stryd van die geloof. Paulus sê, ek het die stryd gestry, ek het die wedloop volëindig, ek het dit voltooi, en elke een van u en my broeder en suster is soos daardie apostel in 'n wedloop. Ons het 'n stryd wat ons moet stry, ons moet dit stry. Stry vir die koninkryk van God, vir die uitbreiding van die koninkryk van God, vir die verbreking van die vestings van die vyand, sodat die koninkryk van God sal seëvier, sal uitgebou word. En dan die laaste ding wat ek dink belangrik is, ons moet God vertrou. Vriende, God is getrou. Die Here wat hierdie naweek vir ons gesê het, skep moed. Daar in Haggai 2 vers 4, wat vir ons gesê het, skep moed en werk, want ek is met julle, is die troue God, is die verbondsgod, is die God wat nog deur al die jare en deur die eeue sy kerk beskerm en bewaar het, versterk het, gelowiges bekragtig het, sodat hulle die evangelie kan uitdra. En ons, wanneer ons in 'n lewende verhouding met daardie God is, kan ons vertroue vanaand, maar ook môre en oormôre en die maand daarna en die jare wat voor lê, ons kan hom vertrou, dat God getrou is, dat hy sy deel sal doen. Maak dit sin? Vriende, ek wil u verseker van my gebede. Hierdie vier dinge wat ek nou vir u gesê het, jy moet doen, ek gaan dit ook doen. My verootmoedig, daagliks voor die Here. Sê die Here. En ek wil vir u sê, my broeder, Eden gemeente het alreeds met my ervaringe wat ek by julle gehad het, diep in my hart gekryp, maar hierdie naweek het my Eden, is daar so ding soos die Eden niet? Maar ek dink hierdie naweek het my Eden niet gemaak. Hierdie gemeente, hierdie sendingkommissie, hierdie seminarium, dominee Soys, hierdie sal, is diep in my hart, sal altyd in my gebede wees. Ek sal my Chan, ek moet jou nie oorsien nie, jy is ook betrokke, diep betrokke, my broeder, jylle is my kostbaar, jylle is diep in my hart. Jylle kan my amper beskou as 'n lidmaat daar ver. Ek is net nie naby.
Maar vrienden, mijn gebed is dat die Heere julle sal sien, dat julle waarlijke vrug sal sien op julle arbeid, my broeder. Dat die Heere vir julle op betastbare wijze sal onderskraag en ondersteun, en dat die gemeente en die werk, die sendingwerk voornamelijk, wat julle doen, sal gaan van kracht tot kracht. Door die Heere, wat die Gees is. Baie dankie dat jullie my die vorige keer om hier te wees. Dankie dat jullie na my geluister het. Elke keer so mooi na my geluister het, doodstil gesit en na my geluister het. Baie dankie vrienden, die Heere seën julle. Dankie.